Ek is Johan Malan, die rasbestuurder van die Santa Gertrudis Genootskap in Suid-Afrika. En die vraag is altyd daar, die kalf wat presteer in die voerkraal, of dit ook die een is wat vir jou geld maak op die plaas, en die een wat baie goed doen in die karkaskompetisie, of dit ook die een is wat in die voerkraal dan presteer. En die doel van hierdie proef wat ons hier op Glen loods, is om diere te identifiseer op grond van hulle voerkraalprestasie, die voerekonomie, hoeveel geld daar gemaak word, en dan aan die einde van die dag dit te vergelyk hoe die karkas aan die hak lyk. En daarom het ons so 50 Santas bymekaar gemaak hier uit die Vrystaat in Noordwes-provinsie en selfs in Noord-Kaap, wat ons vir 120 dae gaan voer in 'n voerkraal wat ons gaan simuleer. Maar die verskil is dat elke dier word individueel gemonitor. So ons gaan elke dier individueel monitor, hoeveel hy vreet, die voerwins wat hy maak, en dan aan die einde van die periode sal hierdie diere geëvalueer word op die hoef en aan die as karkas. En dan gaan ons bepaal of die dier wat dan 'n goeie voerekonomie gehad het, ook die een is wat op die karkas en aan die hak die beste is. En ons is baie nuuskierig om te sien die resultate wat ons gaan behaal.